Is God se genade. Amen. As 'n jong meisie trou en sy is nog 'n virgin. Ja. Ja. Hoor broer wat hy sê. Vandag is God se genade. By die age of 12 level. Die goed is die meeste van hulle is kapot, hulle is finish. Vandag as 'n meisie trou en sy is 'n maag. Ons moet dankie sê vir die Here. Vandag is hulle trou, hulle is kapot. En die goede, hulle sê dit nie weer nie. Ek sê in die lokasie, hulle preek nie weer van die goede. Waar is die old time day? Waar is die boodskap? Wat die jong meisie sê, maak jou bene toe. Jy sal dood maak die dag en ring in jou vinger aankom. Come on. Maar ek kan dit nie sê nie, want die kerk moet vol raak. We are preaching because the church has been full. Because of what? These children, they are educated, they are engineers, they are doctors, they are scientists, and their tithes are more. That is why they must be told that listen here, it's a grace, it's a blessing to marry a virgin. Die Here vergewe as jy gestap het, maar op die ouderdom wat julle is. Ja. What are you doing from sex? Come on, come to Jesus. At the age of 12, you're no longer virgin. 6 months, shame on you. It's a scandal, it's a shame. Ja. You want to condemn the world, but you're worse than the world. En hulle sê as ek kan slaap, soos Daniel kan slaap, dan is ek beter af, want ek weet ek is in die wêreld. Maar Daniel, as die suster in die kerk kan, sy is dan 13, 14, 15. Maar sy is nie veel mag, ek het haar deurgeloop. Ek sê in die kerk, as mense sing in die kerk en hulle is besig met omgaan, laat sit hulle. Ja. They must never touch the mics. I told them in the church, if the youth having sex, no matter how beautiful they sing, they must sit down until they live a clean life. Told them in the church, and I said to them, I don't care. If you go, you can go. But when you come back, you'll find this black boy being hotter than before. Dankie, Here Jesus. Die gospel, die evangelie is die lewe. Amen. Come on. Halleluja. Julle jong meisies, wat julle sê vir? Maak julle bene toe. Maak julle brein oop. En die bene sal oopgaan. Die dag die pastoor sê, vandag word jy getrou. En ek sê jou nou, waar jy dit doen, die engele van die Here sal daar wees, want jy het God se woord bewaar en die Here gaan vir jou bewaar.